Nou, kom ons kies koers Kalahari toe. In 1999 het die Kamani San gemeenskap van die Andrieswyl distrik in die Kalahari duisende hektaar grond van die staat ontvang. Lorenza Eckhart en kameraman Xolani Nhlapo het die gebied onlangs besoek om te kyk hoe dit daar gaan. Daar was groot opgewondenheid gewees toe die Khomani San die eerste suksesvolle grondeis in die demokratiese Suid-Afrika ingestel het. Maar vandag, byna 20 jaar later, is die grond onder administrasie en lê baie van die projekte aan skerwe. Deels te wyte aan swak bestuur, maar ook onenigheid onder die grondeisers is die gemeenskap die eerste om te erken dat hulle drome sedert die grond toegeken is nie gerealiseer het nie. Maar dit is duidelik, hulle hou ook nie van regeringsinmenging nie. Die 73-jarige Petrus Vaalbooi is een van die oorspronklike eisers. Hy verduidelik die teesinnigheid. Die Boesman is nie bang om op enige tafel te sit nie. Die Boesman wil ook nie hê ander mense moet vir hom praat nie. Hy kry ongemaklik omdat ander mense vir hom besluit. Hy kry ongemaklik omdat baie van die tradisiewette deur die landswette verkragt word. Vaalbooi sê hy is bekommerd dat die tradisionele gebruike van sy mense verlore sal gaan in die moderne wêreld. Maar tog kan hulle ook nie bekostig om modernisering die rug toe te keer nie. As ons agterbly by die tegnologie, vernaam ons kinders, dan is ons ver agter. Dis waarom ons die twee by mekaar bring. Hy kind ken van die grond, hy moet hom ken, hy moet weet wat gaan aan. Hoekom lyk die grond so? Dis rivier, sand wat so lyk. Hier was water. Water het die rooi uitgehaal, daarom is hy wit. Maar as ons kom by die papier, moet hy kind se oë nie kom toegemaak word nie. Daarom soek ons dokters, prokureurs om opleiding te gee. Hulle moet hy slimheid kry, hulle moet ken, maar as hy van die huis afgaan tot matriek, as hy mos hier rondom ons, dan moet hy weet wat hier aangaan. Daar moet hy loop. Hoe laat in die nag dit is, wanneer hy met skoene aantrek, moet hy weet om sy voete toe te maak. Want in die veld het jy nie baie bekommernis oor skerpioen en goeders en wat se goed nie. Want daar is medisyne, veldmedisyne, wat sal help. Dit is vir Vaalbooi ook 'n hartseer saak dat daar vir hom besluit is wie en wat hy is. Ons is die Suid-Kalahari Boesmans. Ons is nie Khomani San nie. Khomani San is 'n vereniging se naam. Die mense is nou ook Khomani San. As jy nou in ons gemeenskap aangaan, as jy hoor, hulle sal sê, ek is 'n Khomani San. Wat hy nie is nie. Khomani San het nie 'n taal nie. Die Boesman het 'n taal. Sa ek kwan sa, na sa, ek is Boesman. Na kwan sa, ek praat nou Boesman. En op daardie interessante noot kom ons aan die einde van die week.